Hartlike goeiemore. Vooroggend wil ons weet wat dit beteken om Jesus waarlik te ken. Johannes 7 vers 25 tot 31. Ken ek regtig vir Jesus? Maar natuurlik, wat vir 'n soort dom vraag is dit dan nou? Nee, dit is nie werklik so dom soos wat dit klink nie. In Jerusalem was daar 'n klomp mense wat die Hittefees bygewoon het wat ook gedink het dat hulle vir Jesus ken. Hulle was mos persoonlik by terwyl hy siekes gesond gemaak het en hulle het homself hoor praat. Hulle het gesien waartoe hy in staat was en hulle het elke keer verwonderd gestaan oor die ongelooflike dinge wat hy vermag het. Hulle was egter ook deeglik bewus van die feit dat die kerkleiers Jesus se bloed gesoek het en juis daarom was hulle so verbaas dat hy dit durf waag om openlik te preek in die tempel. Die feit dat die owerhede nie 'n vinger probeer lig het om iets teen Jesus te doen nie, was nog meer verbasend. Inderdaad het hulle telke male wel gedreig om hom dood te maak. Mense Hy uh, het begin wonder of die Joodse raad nie dalk tog tot ander insigte gekom het nie. Het hulle nie dalk begin besef dat Jesus wel die Messias mag wees nie? Maar dan lig die Johannes die sluier so bietjie oor die ware toedrig van sake dat daar eintlik 'n totaal ander rede was waarom hulle Jesus nie kon arresteer nie en God se so groot raadsplan was alles nog nie afhandel vir Jesus se regstelling nie. Sy tyd was nog nie daar nie. En al sou die manne ook hoe hard probeer, sou hulle Jesus geen leed kon aandoen nie. God was in totale beheer. Hy was in beheer van die situasie in alleenlik wanneer die presiese regte tyd aangebreek het soos deur God bepaal sou hulle die groen lig kry om Jesus dood te maak. Volgens se groot vraag is egter of Jesus se volgelinge werklik geweet het wie hy was. En dan moet ons prontheid sê nee. Weet jy al dit gedink dat hulle hom ken? Maar eintlik het hulle hom glad nie geken nie. Sommige het geneer dat wanneer die Messias sou kom, sy herkoms eintlik 'n groot misterie sou wees. Jesus kon beslis nie die Messias wees nie. Al het hy ook al hierdie wonderlike dinge gedoen, want daar was absoluut niks misterieus omtrent sy herkoms nie. Ja, dit selfs sy ouers, Josef en Maria, geken. Waar was die misterie dan? En dit was juis hulle heel grootste probleem, want hulle het Jesus se Vader glad nie geken nie. Deureens het hulle gedink dat hulle hom ken, maar in hulle ywer om hulle godsdienst te bedryf, het hulle totaal by die god van hulle godsdienst verby geleef. In die proses het hulle God totale verkeerd leer ken. Hulle het die wet so nou geset probeer uitleef dat hulle totaal by die kern van die wet, naamlik die liefde, verbygeleef het. In die proses het hulle God se wonderlike liefde en sy genade glad nie eers raak gesien nie en daar niks daarvan in hulle lewens hoorgebly nie. Hulle moes 'n baie duur les leer dat eers wanneer jy vir God waarlik ken kan jy vir Jesus die Messias leer ken. Die teendeel is egter ewe waar. Jy kan slegs waarlik vir God leer ken deur Jesus. Praat ek nou oor Aristotels? Nee, eintlik glad nie want Jesus is mos God nou wat beteken dan werklik om Jesus te ken hierdie is 'n vraag wat die afgelope 22 jaar wat hierdie dagstukkies al uitgestuur word telmale gevra is die vraag is al menige keer in hierdie dagstukkies beantwoord in ja die antwoord word op talle plekke in die Bybel vir ons gegee dit wil sommer baie reguit onomwonde onverbloem Nogtans word ek vra steeds dikwels gevra wat beteken dit om Jesus te ken Moenie my verkeerd verstaan nie ek raak beslis nie moedeloos as ek die vraag keer op keer kry nie inteendeel ek is so opgewonde want dit beteken dat iemand my uitnooi om die evangelie met hom of haar te deel en dit is die een ding wat my die meeste vreugde in die lewe gee. Stuur dus maar gerus jou vraag. Ek beantwoord dit met groot liefde en beslis sonder om daaroor te kla. Johannes gee op 'n hele paar plekke die sleutel vir hoe om Jesus te leer ken. Johannes 3 vers 16 sê pertinent dat diegene wat in Jesus glo nie verlore sal gaan nie. Die sleutelwoord hier is glo. Johannes 5 vers 24 sê dat diegene wat in hom glo wat Jesus gestuur het die ewige lewe het. Diegene wat in hom glo wat Jesus gestuur het. Ewenneens sê 1 Johannes 5 vers 13 dat die ewige lewe behoort aan diegene wat in die seun van God glo. Weereens die sleutelwoordjie glo. 1 Johannes 5:10 sê wie in die seun van God glo, besit die getuienis in homself. In vers 11 en dit is die getuienis dat God die ewige lewe gee vir ons. Alles kom dus neer op geloof. Om Jesus waarlik te ken beteken dat jy in hom glo. Dis egter nie maar 'n geloof aan sy bestaan nie, maar dit beteken dat jy al jou vertroue op hom plaas as jou verlosser. Kom neer op 'n persoonlike verhouding met hom, net soos wat 'n man en vrou in 'n huwelik 'n onlosmaaklike liefdesverhouding Die enigste manier om iemand werklik derindeer te ken is wanneer daar 'n intieme verhouding met daardie persoon is. As ek te sê dat ek Jesus ken, dan impliseer dit dat daai verhouding 'n werklikheid is. Die werklikheid is ook dat as daar nog nie so 'n intieme verhouding is nie, dan ken ek hom nog nie. Ek bely viroggend om omwonde ek ken vir Jesus kan jy dieselfde sê ken jy hom kom ons bid Here dankie dat ek u ken dankie dat u my gered het van die ewige verderf amen